Geliefdes, goeiemôre en ons leer die boodskap van die kruis saam. Weet jy wat, dis altyd lekker om te weet dat jy vir die Here werk. Maar geliefdes, die vraag wat ons vir mekaar moet afvra, is het ons gemeenskap met hom? 1 Johannes 5 vers 7 lees ons en dit maak dit duidelik, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Die werklikheid is dat jy kan werk vir die Here, maar tog kan jy nie gemeenskap hê met hom nie. Daarom, geliefdes, moet daar 'n oomblik vir oomblik geloof en vertroue wees in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. As jy gaan mooi kyk, dan sal jy sien dat as ons wandel in die lig, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. Wandel in die lig is niks anderste nie as om Jesus te volg. Want ons wandel na die Gees as ons die pad van geregtigheid loop. En dis hierdie pad van die kruis. Om te wandel in die lig is om Jesus te volg in 'n nuwe lewe. Dit is as jy saam met hom verenig is in sy dood, sy graf en sy opstanding. Ons moet altyd onthou dat die kruis is verantwoordelik vir ons vereniging met hom in sy dood. Sonder 'n gekruisigde lewe is daar nie 'n identifikasie in sy graf en in sy opstanding nie. Jou identifikasie begin by die vereniging in sy dood. Geliefdes, en dit is hoekom ek en jy ons objektiewe geloof moet rus in dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Om Christus te volg is om jouself te verloon. Dit beteken jou eie vermoë, jou eie wilskrag, jou eie goed wees, jou eie godsdienstigheid en om jou kruis op te neem. En dis 'n daaglikse kruis opneem, geliefde. En om jou kruis op te neem is om jou geloof te plaas en vertroue te plaas in dit wat Jesus gedoen het aan die kruis. En dit is jou kruis opneem. En om hom te kan volg, né? Sonder om jou kruis op te neem, kan jy nie Jesus volg nie en kan jy ook nie gemeenskap hê met hom nie. Daarom maak dit die kruis van ons Here Jesus Christus. En ek praat weer eens duidelik met julle. Dis nie die balk waarvan ek praat nie. Ek praat van dit wat Jesus gedoen het, die kragtevolle werk wat hy daar gedoen het aan die kruis, toe hy gesê dit is volbring. Geliefdes, dit is wat moet gebeur, geliefde boetie en sussie. En dis waar na ons moet lewe. Na die Gees te wandel is om jou objektiewe geloof in die kruis van Christus te hou. En wat ek daarmee bedoel, is dat dit sal wees in Christus en wat hy gedoen het. Die Here seën vir julle en mag julle onthou dat om na die Gees te wandel is om jou geloof te anker in die kruis van ons Here Jesus Christus. En ons het gemeenskap met Christus. Dis gemeenskap met hom in sy bloed. Alleenlik deur as ons geloof geanker bly in dit wat Jesus gedoen het. As ons in die lig bly, soos hy in die lig is. Die lig het in die wêreld ingekom en die mense het die wêreld liewer gehad as die lig. Geliefdes, die lig is Jesus en wat hy gedoen het aan die kruis maak hierdie lig helderder en helderder soos die dag aankom. Die Here seën vir julle en vreugde in ons Jesus. Bye.